Welkom. Jy luister na Kort en Kragtig met Fanie Myburgh. Kom ons word kragtig deur die woord. Op hierdie Dinsdagmôre groet ek jou. Ek is nog steeds by Judas. Judas wat ons die verhaal van lees in Johannes hoofstuk 13. Ons het gister gekyk hoe hy Jesus verraai het en ten spyte daarvan het Jesus Judas se voete gewas. Vanmôre wil ek met jou praat uit vers 29. Van Johannes hoofstuk 13. Want sommige het gedink, terwyl Judas die beurs gehad het, dat Jesus vir hom sê, koop wat ons nodig het vir die fees, of dat hy iets aan die armes moet gee. Die eerste gedeelte van vers 29. Want sommige het gedink, terwyl Judas die beurs gehad het. Ek wil met jou praat oor hierdie gedagte, Judas se verspeelde kans. Jesus het geweet, Judas het 'n swak plek, wat geld aanbetref. Of so wil het vir ons voorkom, nie? Hoekom het Jesus Judas in sy pos behou? Hoekom het Jesus nie vir Judas uit die finansraad verwyder nie? Hoekom het hy nie om nie geskors uit die finansraad, as hy geweet het, Judas het 'n probleem met geld nie? Kom ons noem dit vanmôre 'n geldprobleem. Al die ander gedagtes rondom, kom, Judas Jesus verraai het. Kom ons vergeet van alles. Jesus het geweet Judas gaan hom vir geld verraai. Hoekom het Jesus hom nie verwyder van daardie finansraad as hy geweet het hy het 'n swak plek vir geld nie? As jy as mens weet dat die taak wat jy op iemand se skouers lê, sy ondergang gaan beteken, sal jy dit doen? Sal jy hom in daardie posisie hou? Sal jy hom dalk nie skors of haar dalk nie skors uit daardie posisie uit nie? Sal jy 'n mens in daardie posisie hou? En ek vra die vraag, hoekom het Jesus Judas nie geskors nie? Hoekom het hy hom uit die 12 uitgeskool? Hoekom het hy hom sy posisie laat verlaat nie? Hy wat in die leiersposisie van die finansies was, hoekom het hy hom daar weggevat nie? Ek wil met jou 'n gedagte deel. In elke posisie waarin ons geplaas word, lê die moontlikheid dat ek en jy versoek sal word. En daar's 'n moontlikheid dat die mens dalk kan struikel in daardie posisie. Maar dit maak nie dat jy nie geskik is vir die pos nie. Judas was geskik vir die pos. Hy was geskik. Maar dit lê op jou die verantwoordelikheid om versoekings te weerstaan wanneer dit kom terwyl jy in daardie posisie of terwyl jy in daardie pos is. Is dit die waarheid nie? Die vyand is altyd aanwesig en sal altyd die saad plant om jou te laat struikel, om te val vir die sonde. En die vraag is, gaan jy val vir die lokaas of gaan jy daar oorheers en die aas wat opgedis is vir jou, gaan jy dit verag? Die posisie wat jy ontvang het, genadiglik uit die hand van God, kan jy verongeluk of jy kan dit bemeester en bestuur na die beste van jou vermoë en versekerlik groei in jou vermoëns. Maar Judas het sy kanse verspeel. Jy weet, soms word mens in moeilike posisies gesit, juis om vrese en onbekwaamheid die hoof te bied, om dit te oorkom, en om swakpunte uit te wys in 'n mens se karakter, en daardie swakpunte juis aan te spreek, en om te verbeter daarop. Judas het sy kanse verspeel, Judas se verspeelde kans. Daarom het Jesus Judas nie geskors nie. Judas se eie onvermoë om versoeking te weerstaan, het hom geskors en sy roeping laat verongeluk. Ek wil dit weer sê. Jesus het Judas nie geskors nie. Judas se eie onvermoë om versoeking te weerstaan het hom geskors en sy roeping laat verongeluk. Jy is dalk 'n pos aangebied. Jy is dalk in 'n pos en in jou binneste ken jy jou tekortkominge. Dalk weet jou superieur ook daarvan en tog het jy die posisie gekry. Die enigste manier hoe jy nie geskors van jou posisie of jou roeping nie gaan maak nie, is om nie te val vir die versoekings nie en om te groei tot 'n beter jy as toe jy daar begin het. Jy sien, dit gaan oor 'n mens se ingesteldheid. Seën tot ons môre verder uit die woord gesels.